Dit is noodsaaklik vir effektiewe risikobestuur om die frekwensie en waarskynlikheid van verliesgebeurtenisse te verstaan. Hierdie konsepte help organisasies om potensiële risiko's te skat en dienooreenkomstig voor te berei. Verliesfrekwensie, die aantal kere wat 'n spesifieke risikogebeurtenis waarskynlik binne 'n gegewe tydperk sal plaasvind. Waarskynlikheid, die waarskynlikheid dat 'n spesifieke risikogebeurtenis sal plaasvind, dikwels uitgedruk as 'n persentasie. Historiese data, verlede voorvalle word dikwels gebruik om die frekwensie van toekomstige gebeure te skat. Risikoberaming, verliesfrekwensie en waarskynlikheid word gekombineer om potensiële verliese oor tyd te bepaal. Risikomodelle, waarskynlikheidsteorie en statistiese modelle word gebruik om die waarskynlikheid en impak van risiko's te skat. Risikobeheer, begrip van frekwensies en waarskynlikhede stel organisasies in staat om voorkomende maatreëls te implementeer gebaseer op verwagte risiko's. Deur verliesfrekwensies en waarskynlikhede te assesseer, kan organisasies die potensiële impak van risikogebeure beter verstaan. Dit maak meer ingeligte besluitneming en risikobeperkingspogings moontlik.